Weet julle hoe lekker is dit om die roadtrip af te sluit saam met goeie vriende by my dam waar ek soveel liefde het, waar ek groot geword het. Ons staan vir die eerste keer in 3 jaar by die Koppiesdam Natuurreservaat. Ons noem dit soos ons dit ken in die Heilbron kant. Die ander mense ken dit as die Natuurreservaat kant. Van COVID af was hierdie dam nog nooit oop gewees nie, Ry. En kyk, ons weet nou nie wat gaan ons hier binne kry nie. Hulle sê die gras en die goeters is lank, maar net om te weet hierdie mooi kant van hierdie dam is weer oop, maak my hart bly. Vandag gaan ons 'n paar goed teiken. Weet julle, eerstens Koppiesdam en Maximus loop so. Want hierdie is seker een van die damme met die mooiste en grootste babers in die land. Maar hier's baie mooi karps, muddies, baie geelvis. So ons het 'n klomp spesies wat ons kan teiken vandag, maar ek dink ek en Ry se hoof fokus gaan wees om te kyk tussen die karps en die babers, regtig Maximus weer te beproef hier aan Koppies. En dan daai nuwe goedjies, daai Matrix. Matrix verseker, daai Dragula Candy met daai, ons het 'n besonderse wit game time gemaak vir al die kompeterende manne en die sosiale ouens wat lief is vir die muddies. So ons het Ja. 3 nuwe geure ook. So alles werk in 3 hierdie jaar. En ja, gister het ek met daai Matrix gehengel, ongelooflike produk. Ons het gister baie lekker gehengel daar by Modderfontein. Die reën het ons net gevang. Vandag lyk dit of dit 'n winderige oggend is hierso by Koppies. Maar jy weet, dit bly lekker. Hengel, dit maak nie saak wat is die weer nie, wat is die omstandighede nie. As die gras 'n bietjie lank is, is dit fyn, want hengel bly lekker. En ons gaan vandag mooi afsluit. Hierdie jaar was 'n wonderlike jaar en baie dankie vir almal se ondersteuning. Onthou om ons YouTube channels en goed te gaan like en follow, dan kan julle al hierdie video's sien eerste as dit opkom op YouTube channel, en sowel ons het 'n TikTok page ook, gaan kyk 'n bietjie, follow Barend se TikTok page. Ons hou julle heeltyd op hoogte met wat ons doen en dankie dat julle vandag saam met ons hierdie journey kan klaarmaak, die 3 venues in 3 dae, 3 provinsies. Praat net nou. Niks anders te verwag hier by Koppiesdam as hierdie tipe wind nie. Vir een of ander rede is hier altyd wind by Koppiesdam, maar ek sê altyd vir julle, weet, die wind is jou vriend. En ek was dankbaar toe ek vanoggend sien hierdie wind waai so lekker hard, want dit gee ons die geleentheid om hierdie babers te jag en dan die karp is ook lekker aggressief. Nou, net om my lus te blus, ek het nog nie voer aangemaak nie, nou net afgepak, maar ek gaan nou dadelik gou vir my 'n baberstok gooi met die rysmiere, dan gaan ek my voer aanmaak en my karpstokke regkry. Maar ja, terwyl ek daai voer aanmaak, wil ek darm 'n polisman sien. Hier is nog van my baberstroppe wat ek nou gebruik het by die onlangse Protea toer. Soos julle almal weet, rysmiere is seker een van die beste aase wat daar is. Hierdie rysmiere van my is nou al so 'n bietjie oud, julle sal sien hulle is swart. So al wat ek vanoggend gaan doen, ek gaan hierdie Maximus rubber vat. Dan gaan ek hierdie ouetjie lekker in hom dip. Almal weet Maximus rubber is daai halibut salmon, ontsettende sterk gegeurde konsentraat. Hierdie ouetjie gou inkry, 'n polisman aansit, die res van my goedjies regkry. Ek persoonlik dink ek en Ry maandag gaan 'n verskriklike lekker dag hier by Koppies. En weet julle, dis hoe ons graag die jaar wou afgesluit het, vriende, langs 'n dam, lekker kameraadskap en kyk as ons nie 'n paar visse in daai net van ons vandag kan sit. Op hierdie stok het ek die Maximus X G-lyn. Ek is baie lief vir die G-lyn. Een van die dae in die winkels beskikbaar. Nou Maximus X staan ook vir Maximum Strength en Maximum Visibility. Dis baie lekker om jou lyn te kan sien. So ek gaan op hierdie stokkie G-lyn hengel en op my karpstok gaan ek daai selfde groen lyn hengel wat ek gister in Modderfontein gehengel het. Maar kom ons kry hom in. Kyk, ons het al 'n paar visse gevang oor hierdie laaste 3 dae. Hierdie lyn is ontsettend sterk. Dit weet ons. Vandag gaan ons van hierdie groot babers aankry. Dan gaan ons die Maximus uit die Maximus lyn uithaal. Kyk, daar gaan min goed so lekker wees om 'n Maximus baber of Legacy se Maximus lyn te vang. Hier het soveel moeite ingegaan in die tegnologie van hierdie lyn. Weet julle, Rymano het regtig baie baie moeite gedoen. Japanese tegnologie wat in hierdie lyn is. Die lyn is super sterk. En dit is die ding wat jy wil hê, is van die 7 pond na die 10 pond toe, is om ver afstande te gooi, want die lyn is lekker soepel en sag. So hy kom verskriklik maklik van die katrol af. Jy kan nog steeds daai ver afstande gooi. Ek het hierdie stok lekker ver gegooi in hierdie wind in en jy gaan hierdie daar langs die dam kry. Wat jy wil wegkom met 'n 7 of 'n 10 pond lyn wat jy bietjie verder wil hengel. Maar jy wil hê daai lyn moet baie baie sag van die katrol afkom, so min as moontlik weerstand deur die oogies sit en dan weet jy, jy gaan nog steeds lekker afstande gooi met hom. Hoe ek die baber vang met die rysmuur, is met 'n baie baie stywe lyn. Baie mense is geneig om hulle polismanne ver vorentoe te skuif. Ek soek myne so naby aan my punt as moontlik, want baie keer as jy 'n jong baber vang en daai polisman sak 'n sentimeter, sien jy hom dalk nie. So wat ek doen, is ek hengel hom 'n stywe lyn. Ek het hierdie een nou klaar ingegooi. So al wat ek doen, is my drek is reggestel vir as daai groot baber vat, dat hy kan lyn strip. Maar my polismandjie, as ek julle hier kan wys, is letterlik binne 'n meter van die punt van my stok af en hy staan regtig styf. So as hierdie vis net hierdie stukkie teruggooi, dan kan ek die byt sien. Maar as daai polisman 5 tree voor jou in die water was en daai vis drop 'n sentimeter, gaan jy nie daai byt sien nie en dan gaan hy dalk oor 'n uur uittrek en dan gaan daai klein babertjie aan wees en jy het hom nie eers gesien nie. So baie belangrik, hengel hom 'n stywe lyn as jy met rysmure hengel met 'n groot gewig en hengel jou polisman so naby aan die punt as wat jy kan. As jy met viskoppe hengel vir babers, is ek geneig om dan eerder met 'n polismandjie te hengel wat baie slapper in die water lê. Maar vir rysmure, as daai baber daai hoek in sy bek het en hy daai hoek penetreer hom, gaan ek dadelik die byt hierso sien. Onthou dit, dit werk baie baie goed in kompeterende hengel, maar dit gaan jou ook leer om baie beter byte te sien. Ons is hier by Koppies vanoggend, waarin dit baie nog daar gesels met julle oor wat hy doen en hoe hy doen, maar ek is so excited. My lyn is al in die water. Soos jy kan sien, daar's my twee polisiemanne. Hulle is reg vir aksie. Ek het ook, voordat ons eers voer kon aanmaak, het ek twee rysmuurstrop gelaai. Hulle gedip in hierdie ongelooflike Maximus River. Dit is 'n deurskynende een. Ek hou van om met die rysmure die deurskynende Maximus te gebruik. Maximus River. Hy is 'n baie baie sterk visserige olie en veral in hierdie wind werk hy ongelooflik goed. Ek hengel vandag ook met my Waft Evolution X met die Ultegra 55 5500 en die lyn wat ek hier op het, is die nuwe Maximus IV. IV staan vir invisible. Om 'n bietjie afstand te kry in hierdie wind, hengel ek met die 5 pond, dan step ek hom met die 11 pond invisible lyn en dan het ek 'n leader op, die nuwe Maximus Alpha leaders, ongelooflike sterk leader. Ek het die 25 pond op. So as ek 'n vis nou hier gaan aankry, 'n groot baber, gaan dit 'n goeie fight wees, maar ons gaan die lyn tot sy maximus toets. Ons praat nou-nou weer, laat ek 'n visie vang. Ek sien Barend is al klaar daar besig. Kyk, rysmure, Maximus River, seker een van die beter kombinasies wat jy gaan kry. En weet julle, hierdie was letterlik, Ry het nou net gepraat, maar ek het hierdie stok seker 3 minute terug ingegooi. Ek was nou nog besig gegaan haal die voere aan die agterkant, te hoor ek net hierdie katrolletjie begin klik klik klik. Dis nog nie een van daai grootes nie, maar die rekening gaan nou geopen word. Dankbaar vir hom. Wat lekker is, Koppies het twee hengelwinkels. Dit is Walson Motors. Jo, nou kry jy sterk. Walson Motors en dan kry jy die viskas en Koppies. Baie van die produkte is reeds in daai winkels beskikbaar. Gaan kry die produkte. En weet julle, vir die eerste keer in 3 jaar is ons gebless om aan hierdie kant van Koppiesdam te kan visvang. Hierdie was seker een van die mees gewildste oewers in Suid-Afrika, want dit is so naby aan Johannesburg. So doen die moeite, die dam is weer oop. Jy kan by die boom gates ingaan, kom hengel aan die natuurreservaatkant van Koppiesdam en kom vang lekker vis. Weet julle, baie mense het 'n wan en liefie oor damme wat vol is. Ons het vanoggend daar deur die Driffie gery, die dam is definitief ver oor 100% vol. Maar dit maak nie die vis nie byt nie. Ek het al baie slegter dae gehad in damme wat leeg is, waar daar nie genoeg suurstof in die water is nie. Koppiesdam, definitief ver oor die 100%, die dam loop oor, maar hierdie vis gaan ontsettend goed byt. So moenie laat die damme wat oorvol is julle van die water af weghou nie, want dit is regtig nie die waarheid dat die vis nie byt in vol damme nie. Weet julle, dis regtig waarvoor die Legacy logo staan. Is daai geveg tussen jou en die vis. Jy's vriende met almal op die kant, maar jy's in oorlog met hierdie visse voor jou in die water. En weet julle, ek het groot geword by hierdie dam en daar's bitter min goed in die lewe wat so lekker is as om 'n vis aan die lyn te hê. En dit by 'n dam waarvoor jy so lief is. Kom ons skep hierdie ouetjie, hy's nou al hier voor my. Wat lekker is hierdie, as die wind so hard waai, maak hy hierdie vis ook baie aggressief. Ek gaan gou hierdie ene skep. Hy seker so 4-5 kilos. Raimano se stok het geloop daar aan die ander kant. Weet julle, dis hoekom mens Koppiesdam toe kom, is om van hierdie ouetjies te kom vang. Hey. Ja, eers een in die net. Hey, is lekker as 'n mens so vroeg na 5 minute met 'n double af begin. Okay, Barend het nou net syne geland. Dit lyk of hierdie visie so besig is vanoggend. Eerste gooi aan al klaar. Hierdie vis is nou nie die grootste een nie, maar ons het versekerde. Oh, daar word hy wakker. So Barend het syne nou in die net gesit. Hierdie reismure met daai Maximus River, eerste gooi aan. Hier by is my ander stok ook al. So nee, vandag gaan sport wees julle. Baber in die net. Aan die een is nou net gehardloop, so kom ons kyk. Vandag gaan lekker wees hier by Koppies, Maximus River en Koppies loop so en hierdie wind laat die visse net ongelooflik byt. So lekker dag hier by Koppiesdam. Lekker is dit so loop hier by Koppies. Barend het my gehelp daai in afhak. Hierdie een het verby my gekom toe ek in die water staan. Weer baber. Sjoe, as dit so loop, gaan dit lekker wees vandag. Hier is die Maximus IV, die Invisible. Julle kan sê hy's gecammo, maar hy het spikkels wat baie nader is aan mekaar. Jy kan nie dit onder die water sien nie. Hy blend ongelooflik goed in met enige bodem. Jy kry die groene en jy kry die bruine. Vandag hengel ons hier by Koppies. Die water is 'n bietjie bruinerig en ons weet die bodem is bruin. So ek hengel met hierdie bruin Maximus IV. Dit is die 5 pond en ons sit hierdie lyn deur sy paces vandag. Maar dit is so lekker om net 'n bietjie uit te kom. Hierdie wind is erg, maar dit is wanneer ons die beste vis vang. Hierso kom my leader nou op die katrol. Dan weet ek hierdie baber is myne. Kyk julle, ek sit nou net 'n nuwe rig op. Barend is al klaar weer aan met 'n baber hier. Dit loop te lekker hierso by Koppiesdam. Ek gaan nou hierdie enetjie opsit. Dip in daai Maximus River. Maximus River is 'n ongelooflik veral met reismure, want hy verander nie die kleur nie. Maximus hengel ek baie met die slangwurms, maar Maximus River love ek om met die reismure te hengel. Onthou altyd, dit is 'n oliebasis, so skud hom 'n bietjie, laat daai olie lekker deurtrek. Sit hom op jou reismure, dan gaan jy daai baber vang. Binne 10 minute, 2 babers hier by Koppiesdam. Ek gaan nie gou hierdie stok weer ingooi nie, want ek wil bitter graag voer aanmaak en 'n paar mooi karpe vang. So ek gaan hom weer seker so oor 20 minute gooi. Gou al my karpgoedjies regkry, want ek moet vandag vir Matrix hier in Koppiesdam toets. So, kom ek gaan gou voer aanmaak, kyk as ek 'n karp ook op die land kan kry voordat ek hierdie baberstok weer gooi. Daar's nou een ding waarmee ek nie sonder dam toe kom nie. Iets wat op my gegroei het hierdie laaste jaar vandat ons in die mark gesit het. Sosiale hengel, kompeterende hengel. Weet julle, die mense het ontsettend goed gedoen. Ons sit in die Promania met die hengelaar van die jaar in die vrouafdeling, by die dames en in die premierafdeling. En daai 3 hengelaars het een ding in gemeen: Legacy Feed Plus. Super trots op hierdie produk van ons. Gaan hom nou hier by Koppiesdam gou gooi. Ek weet hierdie kant van die dam met mooi karpe. So kom ek maak hom gou vir julle aan. Ek is nie iemand wat 'n resep het nie, maar die resep is op die pak. So wat ek doen is van my emmertjie so half gooi. Julle sal sien terwyl ek hom nou uitgegooi het, kom my grit uit. Ek gaan hom ook sommer insit. Nou, ek is lief om my hele pakkie sommer een skoot by te gooi. Meng hom net baie, baie, baie goed deur. En al wat jy dan doen is, ek sit dan net stelselmatig water by. Soos ek altyd sê, gebruik die dam se water waar jy hengel. Julle sal sien ek het baie, baie min water aangesit of ingesit. Nou vir my, as ek hom so druk, moet hy nog redelik sag wees, want ek gaan hom nou nog 'n rukkie kans gee om te set terwyl ek my karpgoedjies reg kry. Maar ek weet binne 20 minute is hierdie ouetjie reg en dan kan die eerste karpstok water toe gaan. Julle sal sien ek hengel op hierdie stok, die Maximus X, die geel kleurlyn. Ek het hierso 'n 10 pond op. Hy is 'n bietjie sterker as daai IV wat ek op die ander kant het. Maar hierdie baber het hom ongelooflik mooi gevat. Het voel al soos 'n bietjie groter baber as die vorige is. Ons hoop ons kan nog groter gaan vandag. As jy babers hengel, is dit belangrik, kry vir jou 'n katrol wat 'n goeie remstelsel het, sodat jy daai baber ook kan moeg maak terwyl hy inkom. En as jy skep, onthou altyd, bring jou baber verby jou, tussen jou en die oewer, sodat jy hom maklik kan skep. As hy omdraai, swem hy terug in die net in. So dit is 'n wenk vir groot babershengel en jy weet altyd jy gaan daai baber laat. Sit hulle net neer, Barend hak nou uit. Ek die volgende een hardloop alweer. Jo. Koppiesdam is aan nou. Net hy skep net vir hom teruggee. Weet julle, hierdie Raimano wil net nie hê ek moet 'n karpstok in die water kry. Die goed loop 2 minute uit mekaar uit. Weet julle, ek het vanoggend vir julle gesê daar by die hek, hierdie is die baber mekka. Jy kan nie eers beskryf hoeveel babers in hierdie dam. Maar Maximus River, Nee, hy kom mooi deur vandag, hoor. Weet julle, gaan vir Raimano nou los. Laat hy daai twee stokke op sy tyd regmaak en dan gaan ek karp vang. Maar ek sal jou stok nog vir jou wegvat vir een keer. Dankie, last time. Kyk, hierdie baber is kwaad vir alles hulle hier teen die kant kom. Hy het nou al 2 keer 'n bietjie lyn gestrip hierso. Ek sit hierdie 5 pond op sy op 'n toets. Hier kom my leader nou. As hy op die leader is, weet ons is veilig. Dit as jy koppies toe kom, maak seker die regte gear om hierdie mooi babers te kry wat net nie ophou loop. Een van my kombinasies wat ek vandag gaan probeer in hierdie sterk wind, een is verseker Matrix, die ander ene is Furious. Nou Furious, soos julle hom nou al ken, daar's hy lekker strawberry molassa garlic. Nou molassa het vir my as kind baie goed al gewerk in Koppiesdam. Ons het voor jare daai molassa blokkie ingesit, goeie sukses met dit gehad. So memories wat ek kan onthou, is dit definitief iets wat in hierdie dam gaan werk. Nou hierdie molassa met die kombinasie van die wit piesang, dink ek gaan baie goed werk. So kom ons gooi hom in op die hoekies. Gaan ek hierdie gebruik wat Raimano gister gebruik het, is die nuwe Rainbow Float. So ek gaan vir my een van hulle uithaal, op die boonste hoek sit en dan op die onderste hoek gaan ek hierdie nuwe Matrix Claudius opsit, daai lekker sterk piesang float. Maar gaan 2 van hom op die onderste hoek sit, op my boonste hoek gaan ek een van die Rainbow sit en dan gaan ek hom gou insit en kyk as ek nie een van hierdie pragtige karp van die lyn kan kry. So heel onder Matrix gaan net my 2 van hulle uithaal. Op die boonste hoek die Rainbow. Ek dink ek gaan begin met 'n lekker rooi ene vandag. Gaan hom met die steeltjie in die bol indruk. Dan gaan ek die Matrix vat en ek gaan hom eers opgooi. Want ek wil bitter graag hê die Furious moet meng met die wit. Dan gaan ek hierdie molassa opsit. Nou julle weet ek is altyd swaar met die dips, maar Furious is regtig een. Visse hou van molassa, so jy kan hom regtig ice cream met hom. Dan gaan hy water toe gaan. Ek glo dit gaan nie lank wees nie. Dan gaan ek 'n pragtige karp byvoeg in daai net waar al daai babers al is. Koppiesdam produce vandag. Die wind is baie, baie, baie erg. Hier lyk, as julle na die golwe hier kyk, lyk dit soos die see, maar dit bly baie lekker. Ek doen dieselfde ding oor en oor. Rysmure, Maximus River. Ek dink net nou gaan ek ook 'n bietjie change na karpe toe en ek gaan daai nuwe float, ons het 'n ongelooflike nuwe produk uit, die Ninja floaties. So Ninja, julle weet, dis daai sterk peanuts reuk en hy doen ongelooflik goed in die mark op die oomblik. Ouens kry mooi vis, ons kry heeltyd mooi foto's. So het ons besluit om 'n harde float uit te bring wat 'n heavy fluoro float is wat Ninja is. So ek dink ek gaan hom gooi as ek hierdie enetjie uit het. Dan gaan ek een stok hengel net vir karp en die ander stok vir baber. So en dan of course daai Matrix wat ek gister gebruik het, gaan ek dan met Ninja op die bol sit. Maar laat ek hierdie baber uitkry en dan wys ek julle 'n bietjie die karpkant. As jy so baie baber vang, hulle het my al geleer. Daai enetjie wat ek nou laas gevang het, het my gebyt. Onthou, stuur op jou foto's van jou Maximus skaars, want daai babertjie, al hoe klein is hy, daai tandjies is ongelooflik skerp. Hy het nou eers bloed getrek en gaan nou sy pappa vang om hom terug te kry. Kyk, dit maak nie saak in watter provinsie jy vang nie. As daar nou een ding is wat jy nie sonder mee kan kom nie, is dit Maximus. Ongeag, ja, as jy nou Maximus River gebruik, Maximus gewone baber of Maximus Black, jy gaan definitief resultate in die ander kant van jou lyn kry. Ek het hierdie stokkie nou verander om 'n bietjie karp te vang. Ek gebruik hierdie Dracula Candy. Dit's 'n nuwe pink, ongelooflike mooi pink coated float. Ek sit sommer twee op my onderste hoekie vir die karpe en dan op die boonste hoekie het ek hierdie nuwe toetsproduk wat ons besig is mee. Dit is die Ninja Float. As julle sien, dit is 'n harde float wat gecoat is met fluoro en hy het daai baie baie sterk peanut reuk soos wat Ninja het. So hy het ek alleen op my boonste hoekie gesit. Die onderste hoekie het ek 'n dubbel van daai Dracula Candy en dan op die bol in hierdie wind. Die wind is nou lekker. Ek gaan Shoshaloza opsit en ek gaan Matrix opsit. Daai sagte piesang, dit is 'n wit piesang. So hierdie tweeetjies met daai kombinasie, kom ons kyk of ons 'n karp hier kan vang. Barend nou weer aan met 'n baber daarso. En so die babers hou ons baie baie besig. Ek gaan kyk of ons 'n karpie kan kry. Ek het nou net een stok op babers, maar as jy hom gaan sit, jy kan nie eens sit nie. Ons het nog gesukkel om voer aan te maak vanoggend, want jy bly net besig heeltyd, gooi na gooi. So as julle wil baie babers vang, kom besoek Koppiesdam, kry Maximus River en kom geniet julleself met hierdie babers. Hierdie een voel verseker al 'n bietjie beter. Hy fight al daar agter. Die ander babertjies het dadelik gekom, maar hierdie een het nou al twee keer van daar agter af gehardloop. 'n Goeie wenk vir die ouens ook is, as julle so baie babers vang en julle speel julle vis gewoonlik op jou kant, sit die visstok tussen die bene en hou hom regop, want dan gebruik jy die stok om die vis te fight, nie die katrol nie. So veral as jy 'n hele dag besig is, probeer jou stok eerder regop hou, dan werk jou stok, die baber fight in jou stok se punt en dan hoef jy nie soveel strain op jou katrol en op jou arm te sit. So hoop dit help julle as julle daai baie babers hier kom vang by Koppies. Kyk, ek mis vir Christian as ons hier so babers vang. Christian love baberhengel en hy sou dit so geniet het vandag hier so by Koppies. So, sorry, hier by Koppies werk jou Maximus is baie baie lekker. Ek wil julle sommer wys, hierdie plate het al daai tandjies wat my nou gekataza het, omdat jy duim daarin gaan, hy vorm so 'n handeltjie hier onder. Dit is die maklikste manier om hom te hanteer. Julle kan sien die hoekies is baie effektief. Daar in die hoek van sy bek, dit is die sagste deeltjie van die bek. Hierso is dit alles harde been. So jy wil altyd hê jou hoekies moet mooi in die hoek van die bek kom. Goed's kwaad hier by Koppies, hoor? Ek het nou net 2 minute. Hy was meer as 'n minuut. Ja, dit is 'n minuut. Dit is 'n minuut. En kyk, dit bly lekker. Weet julle, as julle die maksimum tyd in die waterbos spandeer, kry Maximus by die water. Ek het gedink as ek so 'n bietjie aftyd wil hê van die visstokke af, moet ek dalk my baberstok uitlos en dan gaan ek so 'n bietjie skepoefening kry hier by Ry. Want hierdie man is kwaad vir hierdie baber. Hy hou net nie op om hulle te vang. Hy het al besluit hy gaan net dit met een stok doen soos ek. Maar ek is ook dankbaar hy doen dit net, want ek dink hy sou met twee in die water kon gebly het. Nee, hierdie is erger as voethengel. Ja, voethengel of baber. Maar weet julle, dit visvang, dit vakansietyd. Dit is 'n dag waarvan 'n mens droom en dis hoe ons bitter graag ons jaar wil afgesluit het. Twee vriende hier langs die dam, die vis wat onhoudelik byt. Die legacy produkte wat hulle deel doen. Dit is net lekker. Ouens soek Kersfeesklokkies in die Desember. Ons soek net reël rand. Dis waar, dis waar. Dit is seker nou net so na 10. Hierdie Koppiesdam het nog nie ophou gee nie. So ons is baie baie dankbaar. Ry gooi weer enetjie daar in die net. Ek is een met enetjie aan hierso. Ek is bevrees. Ek dink ons het nie genoeg Maximus saamgebring vandag nie. Maar so leer 'n mens. Ons het nie gekyk hoe sterk gaan hierdie wind waai nie. Maar dit bly lekker. Ek gou daar agter by die bakkie. So ek nou net gesê het net so na 10. Karpies begin ook nou eet. We enter the matrix now. Kyk, hierdie kar voel soos Neo. Hey. Ja. Lekker Kaapsie. Dankie. Pragtige kar. Gaan hom gou vir julle hier losmaak. Jo. Ek gooi hierdie karp so op 80 meter omdat die dam nog water kry. Op daai matrix float. Weet julle, dis daarom een ding van Koppiesdam uit verskriklike gesonde visse. Weet julle, een ding van Koppiesdam, hier's verskriklike mooi karps ook in hierdie dam. Hier is die eerste enetjie. Hy het seker so halfuur gelê. Matrix Furious op die bol. Maar ja, weet julle, ons is gebless vandag hierso. En dan op die bol het ek in die onderkant daai twee Matrix sagte piesangfloat gehad. Bo 'n rainbow float. Maar dankbaar, baie baie pragtige kar. Terwyl ek besig was om saam met Barend daai karpie te land, trek hierdie stok weg vir jou met 'n spoed. My hele stand amper in die water, die kameraman het hom gou gaan red. Maar ek is hier aan met weer nog 'n baber. Barend weer aan. Maximus. Live your life to the Maximus hier by Koppiesdam. Ja, ons het so baie baber van die mure met Maximus River gevang. Ek gaan 'n bietjie verander om te kyk of ons 'n groter baber kan kry. Ek het nou 'n visfillet, ons het visfillet saamgebring. Ek gaan hom haak. Onthou, haak hom altyd hier deur die velletjie van, want dit is die taai deel, dan bly hy lekker op jou hoek as jy hom kaas. Ek sit hom daar deur. Dan het ek nou hierdie fillet. Dan gaan ek hierdie Maximus, die original Maximus, die rooie. Hierdie het ongelooflike lekker olies in, is die halibut olie. Dan gaan ek hom nou hier op die onderkant net so bietjie, dat hy so rooi is. En daar sê, sien jy hoe loop daai olies af. Ek gaan hierdie enetjie nou cast en dan kyk ons of ons 'n groot waber vind. We gaan met julle gesels oor die lyn wat ek vandag gebruik het en ook oor die laaste paar dae, maar ek wil spesifiek met julle praat oor die geel ene. Soos julle kan sien, is dit 'n solid kleur. Ons as kompeterende hengelaars wil graag die lyn sien. Onthou, dis hoekom ons 'n leaderlyn ook het. In die Legacy reeks het ons 'n baie betroubare leader gemaak, maar ek wil eers praat oor die geel lyn, want ons gebruik dit vir visibility en ons het hierin gemaak as 'n maximum visibility, sodat jy hierdie lyn ordentlik kan sien. Veral as jy in 'n baie winderige omstandighede hengel en jou lyne cross of jy gaan oor jou buurman se lyn, wil jy graag daai lyn boor of onderdeur kan vat sonder om 'n ander persoon se lyn uit te trek. Die lyn kom in 4 verskillende gediktes en diameters. Dit is van 'n 5 pond, 7 pond, 10 pond en 'n 15 pond. En dit is die lyne wat ons besluit het ons gaan inbring, want dit is die lyne wat ek weet ek gebruik. 5 vir baie ver hengel en soos julle kan sien op die line van die spoelietjie is die baie min memory, eintlik glad nie memory op hierdie spoel nie. So soos wat jy hom van die tolletjie afsit op jou spoel, gaan hy net so op sonder enige memory. So dit help ook met die line wraps. En ek het vandag 'n magdom vol babers gevang met die 10 pond waarmee ek hengel en tot nou toe is daar glad nie memory in my lyn nie. En dit is die ding wat jy wil hê. As jy 50, 60 vis 'n dag vang, wil jy aanhou hengel met dieselfde lyn wat jy in die oggend mee begin het. Definitief vroeg volgende jaar gaan dit in die winkels wees. Ons glo hier van einde Januarie na Februarie toe gaan hierdie in die winkels wees. Gaan kyk uit vir dit. Dit gaan regtig 'n kompeterende hengel vergemaklik. Dan wil ek gou vinnig praat oor ons leaderlyn. Ek hengel gewoonlik op my kortstokke 18 pond en of 'n 20 pond, maar vir jou langer afstande het ons die 25 pond wat 'n 0.40 is, waar jy regtig alles kan insit en hy is so betroubaar dat jy weet jy gaan die hele dag daai 130 gram gewigte gooi sonder om hom te breek. Maar ek kan net vir julle sê, kyk uit vir dit in die winkels vroeg volgende jaar en ons gaan lekker visvang met hierdie lyn volgende jaar. Ja julle, so kom ons op die einde van 'n wonderlike 3 dae, 3 provinsies se hengel. What a blessing, Ray. Ja, nee, what a blessing. Ons is highly favored geweest vandag. Ongelooflike lekker hengel. Baie, baie babers. Gister het ons baie karpe gevang en daar jy sien het ons stuurvis en makreel en babers. So, nee, wonderlike 3 dae, nuwe produkte, nuwe vriende en amazing. Ons kan net dankie sê, jy weet, elke jaar groei ons net van strength to strength. Hier gaan nie vis. So, nee, ek gaan hierdie ene fight. Weet julle, dis die laaste enetjie vir die dag. Dis nie laat ons wil nie, ons het nie meer vispellets nie, ons het nie meer rysmure nie, die Maximus is klaar. So dis 1:30 by Koppiesdam. Ons En die gaan net is oppak. vol. En die net is vol. So weet julle, ons kon nie vir meer gevra het om hierdie laaste episode vir julle mee af te sluit nie. Maar weer eens van ons kant af, van die Legacy kant af, baie, baie dankie vir elkeen van julle wat ons video's kyk, wat ons volg. En ek glo, hierdie nuwe jaar wat kom, gaan net blessings vir ons almal inhou, ongeag wie dit is. Het gaan 'n wonderlike jaar wees volgende jaar, Ray. Ons is een groot Legacy familie, maar tot 'n volgende keer. Totsiens. Warren, daar by die ander stok alweer. So dit is nie ons laaste vis nie.